Net terwyl ons nou aanbid, terwyl dit wat ons gebid het, vir mense gebid het in die begin van die diens, die Here net hierdie skrifgedeelte in my binneste in my hart opgebring. En ek wil jy luister mooi na die skrif. En soos ek dit lees, daar waar Joshua se naam is, wil ek hê jy moet vanoggend jou naam insit. Want jy sien, wanneer ons bedroef raak, as ek sê bedroef negatief raak, wanneer ons teleurgesteld is, wanneer ons amper, dan begin jy jou vrymoedigheid teenoor die Here te verloor. En weet wat, dis wanneer die vyand seker sy lekkerste werk doen in ons lewens. Want dan begin die vyand ons aan te kla. En wanneer die vyand jou begin aankla, wat die vyand wil doen is, hy gaan jou altyd terugvat na jou verlede toe, waar jy gefaal het, waar jy fouteer het, waar jy misluk het. Hy gaan jou altyd die negatiewe, slegte goed wat jy beleef het, is wat hy vir jou weer na vore gaan bring. En dan begin ons op daai goed te fokus. En as ek op dit fokus, dan begin dit my optrede en my gedrag te bepaal. Want dit wat ek op fokus, bepaal my optredes en my gedrag. En ek wil jou vanoggend kom sê, hoor wat wil die Here vanoggend, wat sê hy vir jou vanoggend? En ek bid dat jou gedagtes sal in lyn kom met dit wat die Here vanoggend sê in Sagaria 3. En hy sê, en daarna het hy my Joshua, die hoëpriester, laat sien, terwyl hy voor die hoëpriester laat sien, terwyl hy voor die engel van die Here staan. En die Satan het aan sy regterhand staan, om hom aan te kla. En weet wat, asof die vyand vanoggend, hy het vanoggend nog, voor hierdie diens begin, staan die vyand aan jou regterhand, en hy kla jou aan vanoggend. En hoe doen hy dit? In jou gedagtes. Die goed wat jy bedink. En partykeer is daar gedagtes wat by ons opkom, wat jy dink, maar ek het dit nie gedink nie. Waar kom hy gedagte vandaan? Hy kom. En hy saai hierdie gedagtes by jou. En hy wil jou aankla. En hoor bietjie wat sê die Here vanoggend. Toe sê die Here aan Satan, mag die Here jou bestraf, o Satan. Jy mag die Here en sit jou naam daarin, wat Harry verkies het, wat Marlene verkies het, wat Wouter gekies het. Hy sê, ja, mag die Here wat Jerusalem verkies het, jou bestraf, vyand. Is hierdie een nie 'n brandhout wat uit die vuur geruk is nie? En Joshua, sit jou naam daarin, was bekleed met vuil klere terwyl hy voor die engel staan. En jy sien, wanneer jy vuil klere aan het, dan voel dit vir jou, ek het nie vrymoedigheid teenoor die Here nie. Ek staan daar, maar ek voel nie waardig nie. Ek voel nie, ek is goed genoeg nie. Ek voel nie, ek kan eintlik daar staan nie. En daarop het hy, en dis die Here, aangehef en gesê, aan die wat voor hom staan, en die engele wat voor hom staan, en hy sê, neem die vuil klere van hom weg. Toe sê hy vir hom, kyk, en hoor wat sê die Here vanoggend, en hy sê dit vir jou, jy wat vanoggend op hy plek gestaan het, wat jy negatief en onwaardig voel. Hoor wat sê die Here, hy sê, kyk, ek het jou skuld van jou weggeneem, en ek beklee jou vanoggend met feesklere. Ek wil dit weer lees. Hy sê, ek het jou skuld van jou weggeneem. Die vyand kla vanoggend aan. Die Here staan nie met aanklag vanoggend nie. Hy sê, ek het jou skuld van jou weggeneem. Dit wat die vyand jou van aankla, ek het dit van jou af vanoggend weggeneem. Hy sê, en ek beklee jou met feesklere. Efesiërs 4 sê hy, vers vanaf vers 22, hy sê, jy moet die ou mens uittrek en beklee jou met die nuwe mens wat na Christus, wat in God geskape is. Beklee jou vanoggend met Christus. Hy beklee jou vanoggend met feesklere. Hy wil jou vanoggend beklee met 'n nuwe vrymoedigheid, 'n nuwe hoop, 'n nuwe verwagting. Hy sê, daarop sê ek, laat hulle 'n rein tulband om sy hoof sit
En hulle het die rein tulband op sy hoof gesit en hom die klere aangetrek, terwyl die engel van die Here daarby staan. En die engel van die Here het Josua plegtig verseker en gesê, so sê die Here van die leerskare, as jy in my weë wandel, en as jy my verordeninge onderhou, dan sal jy my huis bestuur, sowel as my voorhoewe bewaak, en ek sal jou vrye toegang verleen onder diegene wat hier staan. Jy sien wat die Here kom doen is, hy gee vir jou, hy wil jou kom herstel, hy wil jou kom restoreer, en hy wil jou kom herposisioneer. Hy gee vir jou nuwe purpose. Hy gee vir jou nuwe doel in jou lewe. En mense, en dis wat die Here vanoggend wil doen in mense se lewens. En dit was nie eintlik deel van die boodskap vanoggend nie. Maar ek wil hê jy moet hoor vanoggend wat die Here sê. Ons het laasweek gepraat van ons moet reboot. Ons almal selfoon, ons almal rekenaars, die wat in verlede week hier was nie. Dan kry jy die boodskap, daar's 'n nuwe software update. En as die software update gekom het, dan sê dit daarso op jou foon of op jou rekenaar, jy moet die rekenaar reboot. En ek sê laasweek, ons ouer geslag verstaan nie wat reboot is nie. Is weer reboot. Nee, don't let's change, let's say restart. Maar ek en jy ons moet restart. En wanneer jy restart, dan kan die nuwe sagte ware wat gedownload is, geaktiveer word. Wat is die nuwe sagte ware wat die Here die afgelope tyd in my en jou afgelaai het, gedownload het? En ek en jy moet daai reboot druk. Maar wat ons doen, dan staan daar reboot now or restart later. En dan druk ons soveel keer restart later. Die Here sê vanoggend, nou, nie net vanoggend, dis nou die tyd vir die restarts. En wat ek wil deel vanoggend, dit was net 'n recap van laasweek. In die einde van laas jaar, in die begin van laas jaar, die Here 'n woord gegee en gesê, hierdie is die seisoen, hierdie is die jaar wat ons moet reimagine en ons moet recreate. Ons moet reimagine en recreate. Hoekom? Soos ek gesê het, net dit wat Nelia op 'n stadium gesê het, kan daai slides vir my gooi asseblief, dankie. Gerard. Weet nie kan nie onthou wat hier net ek nou voorgesit of bo gesit nie. Nelia van der Berg, Joseph vrou het gesê, God lovingly reinvents and transplants us. He doesn't discard what's broken. Laasweek het so eier gegooi, toe breek die eier. He restores, reshapes and repositions us for a greater purpose. Dis wat die Here besig is om te doen. He wants to restore you, reshape you and reposition you for a greater purpose. So daar waar jy stukkend is, dit wat jy vanoggend beleef het, jy's gebroken. Die Here gooi jou nie weg nie. Hy gooi nie wat stukkend is weg nie. Hy vat wat stukkend is en hy restore dit. En ek wil vir jou sê vanoggend, hy vat dit nie en fix dit nie. Bly nog vir my. Ekskuus as ek goed herhaal wat ek laasweek herhaal het, maar partykeer moet ons herinner. Ons ken die gediggie wat jy op skool geleer het. Humpty Dumpty sat on the wall. Humpty Dumpty had a fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again. Ek hoop ek het die ding reg onthou. Maar as dit nie reg is nie, is my storie nou. So, die Here is not just going to put you together. Hy gaan jou herskep. So, hy sit jou nie net aan mekaar en hy plak jou met 'n bietjie superglue en presstick en sulke goeders aan mekaar nie. Hy herskep jou vanoggend. Wanneer die Here restore, herskep hy. En hy sê, he restores, he
reshapes and He repositions you for a greater purpose. Mense, die Here het 'n plan met jou. En ons leef eintlik in 'n tyd wat ons baie keer dank. Ons het baie planne vir die Here. Maar dis eintlik die verkeerde kant om. Die Here het planne vir my en jou. Sometimes this process is uncomfortable, but it always leads to deeper roots and new growth. Mense, dit wat die Here in jou lewe doen, is nie altyd gemaklik nie. Maar die Here het jou nie, He didn't die to make you comfortable. He died to make you fruitful. En ons leef in 'n wêreld waar dit gaan oor gemaksigtigheid. As dit vir my ongemaklik is, dan soek ek dit nie. Ek soek gemak. Dit gaan oor ons kerke, dit gaan oor alles in ons lewe. Ons soek die gemak. Maar ek wil jy moet vir 'n oombliekie net dink. Hoekom sê die Here vir ons dinge? Hoekom openbaar die Here dinge aan my en jou? Hoekom sê die Here vir my en jou dinge in sy woord? Hoekom? Dink bietjie. En hoekom kom die Here en hy sê vir jou 'n ding? Fanny, hoekom sê die Here vir jou 'n ding? Peerman, hoekom sê die Here vir jou goeders? Jacques, hoekom kom openbaar die Here en hy gee vir jou 'n skrif wat jy moet lees? Hoekom doen hy dit? Nou Guntie, hoekom sê die Here vir jou dinge? En Prinsloo, jy moenie net so na kyk en dink jy smile like daai. Hoekom sê die Here vir jou dinge, Alwyn? Elkeen van ons wat hier vanoggend sit. Wyn. Hoekom? Het die Here vir jou gesê wat hy vir jou gesê het? Is dit omdat hy verveeld is? Sê hy vir jou my dinge net om te chat? Hoekom sê hy iets? Wat is die Here se verwagting wanneer hy vir jou en vir my ietsie sê? Dat ek hier moet uitstap en so lekker hoendervleis ervaring hê en sê, die Here het vanoggend dit gesê. Maar by die tyd wat ek by daai hek uit is en iemand sê, wat het die Here toe gesê? Dat kan ons nie meer onthou nie. Hoeveel keer ry ons weg by 'n diens? By 'n byeenkoms. Dan sê ons vir mense, nee, hoe was daai byeenkoms toe? Manne, dit was fenomenaal. Hier, ons het die Here gevoel daar. En wat het die Here gesê? Nee, ek kan nie onthou nie, maar dit was great. Ek weet, dit gebeur nie met julle nie. Hoekom gee die Here profetiese woord vir jou? Hoekom praat die Here met my en jou? Hoekom? Wat verwag hy van jou en my? Om jou notaboekie vol te skryf? Te luister. En wat nog? Wie het dit gesê? Ja. Ons moet luister en ons moet doen. Wil jy daai restoration van die Here beleef vanoggend? Wil jy daai beleef hoe hy jou hervorm, hoe hy jou reshape? Wil jy instap in sy repositioning in?
Wil jy vanoggend beleef wat dit gaan wees as hy my herposisioneer? Want jy sien, hy posisioneer jou vir deurbraak, hy posisioneer jou vir oorwinning. En ek gaan weer hierdie skrifgedeelte wys vanoggend. Ons gaan weer kyk. Maar ek wil net hier daai beeld wat jy opgehaat het, daai prentjie asseblief geraad. Reboot later. Nee, ons moet reboot nou. Ons het gesê einde verlede jaar. Wat is die woord wat die Here praat vir hierdie jaar? 2025. Onthou ek het hierdie boodskap bedien begin Desember verlede jaar. 2025 kom. Wat nou? En die woord wat ek beleef het wat die Here sê is we must reimagine and recreate. We cannot live in victory over something we believe in. Ek kan nie in oorwinning leef oor iets wat ek kan glo nie. As ek glo ek is nie goed genoeg nie, hoe gaan ek in oorwinning leef as ek dit glo? So wat glo ek en jy vanoggend? En as ek praat van geloof, ek sê nie, ek glo nie, ek vra nie vanoggend, glo jy God bestaan? Nee, daar's geen twyfel, ons weet hy bestaan. Maar wat is die dinge wat ek bedink vanoggend? Wat is die dinge wat ek en jy sien? Wat sien jy oor jou toekoms? Wat sien jy oor jou lewe? Wat sien jy? Wat is die prentjies wat jy koester? Wat is die gedagtes wat jy vanoggend koester? Want die Here sê hy wil hê jy moet reimagine, jy moet 'n nuwe prentjie begin sien. Jy moet 'n ander beeld begin sien vir jouself. Jy moet sien wat hy sien oor jou. Nie wat jy oor jouself sien nie, nie wat ander mense se opinies oor jou is nie, nie wat ander mense van jou sien nie. Wat sien hy van jou? Jou Skepper, wat sien hy van jou? En wat het jy toegelaat in jou lewe en in jou gedagtes wat daai beeld verwronge gemaak het? Wie is besig om jou lewe te shape? Want as die vyand dit jy op 'n verkeerde shaping proses gegaan het, as jy verkeerde pad gestap het, die Here wil jou vanoggend reshape. En wat nodig is 12 Romeine 12 vers 2. Die volgende slide, dankie Gerard. En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie. Van die ander vertaling sê, moenie julle lewenstyl aanpas by die gedragspatrone van hierdie wêreld nie. Hoe lyk my en jou gedrag? Is ons besig om op te tree? Is my lewenstyl soos die van dit wat in die wêreld is? As mense na ons lewens kyk, as hulle hoor wat ons praat, gaan hulle kan sê, Gunther lyk anders, klink anders, doen anders. Ek wil sommer sê proe anders ook. Of het my lewe so gelykvormig geraak met die wêreld dat mense nie die verskil kan sien tussen ek wat 'n kind van die Here is en die wêreld nie. As jy wonder hoekom jy nie in sy doel instap nie, as jy wonder hoekom jy nie dit wat hy van praat in sy koninkryk, hoekom ons dit nie beleef, hoekom ons nie die deurbrake kry nie, dan wil ek vir jou vra vandag, het ek gelykvormig geraak met die wêreld? Want jy kan nie die wêreld lief hê en God lief hê nie. Hy wat 'n vriend wil wees van die wêreld, die woord sê, hy word 'n vyand van God. Want as ek besig om in vyandskap met God te lewe, word nie gelykvormig aan hierdie wêreld nie. Hy sê maar, word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie, welgevallige en volmaakte wil van God is. Hy sê, dan sal julle kan onderskei. Jy sien, wanneer my gedagtes verander,
Wanneer my gedagtes vernuwe, dan kom daar transformasie. Daar is nie 'n transformasie in jou lewe sonder gedagtevernuwing nie. Jou denke moet vernuwe word. Jy kan nie op 'n ou manier aanhou dink en dink jou lewe gaan transformeer nie. Einstein het ook gesê, insanity is doing the same thing over and over and expecting different results. En ons doen soveel keer dieselfde ding oor. Al wat ons doen, ons whitewash hom so bietjie. Ons sit bietjie meer energie by. Maar ons doen in essensie doen ons dieselfde ding oor en oor. Hy sê, en as ek vernuwe word verander. Daai woord verander is te ligte woord. Die woord wat in Engels gebruik word is transformation. Hy het nie net verander nie, he has transformed you. Metamorfose, dis die wurm wat 'n skoenlapper word. Hy het nie net verander nie. Dis 'n totale transformasie. En dis 'n totale transformasie wat die Here in my en jou lewe wil bring. Hoekom? Dan sal julle ook kan onderskei wat hy wil hê dat julle moet doen. Naamlik dit wat werklik goed, aanvaarbaar en volmaak is. Die ou vertaling sê, sodat julle kan beproef wat die goeie, welgevalle en volmaakte wil van God is. Wil jy weet en beleef en beproef wat sy wil is? Met ander woorde, wanneer hy sê beproef, dan sê hy put it to the test. Sodat hy kan beproef wat sy wil is. Kyk wat sê die Amplified. The Amplified say, do not be conformed to this world, this age, fashioned after and adapted to its external superficial customs. Ons leef in 'n tyd wat mense sê, nee, maar ons moet aanpas. Ons is nie meer ons leef nie 2000 jaar terug toe die Bybel geskryf is nie. Ons is in moderne tye, ons moet moderniseer. So we're adapting to its superficial customs. Die woord het nie verander nie. Die waarheid van die woord het nie verander nie. Die waardes van die woord het nie verander nie. Hou op aanpas by die wêreld. Hy sê, but be transformed, be changed by the entire renewal of your mind, by its new ideals and its new attitude, so that you may prove for yourselves what is the good, acceptable and perfect will of God, even this thing which is good and acceptable and perfect, in His will, in His sight for you. Wat is dit wat sy wil is vir jou? Wil jy dit beleef, wil jy dit beproef, wil jy dit ervaar? Change your mind must be renewed. Jou denke moet vernuwe word. En ek wil jou vra vanoggend, wat is die kennis wat jy al reeds het? Wat is die dinge wat die Here al reeds vir jou gesê het? Wat het die Here in jou geplaas wat tot jou beskikking is? Waarmee het hy jou toegerus vanoggend? En wil jy nie in hierdie week bietjie weer gaan huiswerk doen? Skryf neer, waarmee het hy jou toegerus? En as jy nou moet net vinnig dink, waarmee het die Here jou toegerus vanoggend? Wat het hy in jou gedeponeer? Help my, sê my, net so vinnig. Wat het hy vir jou gegee? Waarmee is ons toegerus? Met wat? Heilige Gees. Yes, wat nog het hy jou mee toegerus? Kennis. Wat nog het hy jou mee toegerus? Talente. Vrug van die Gees. Wat nog? Here, as ons so stadig antwoord, dan dink ek, gewonder ons sukkel nie. Liefde. Dink. Ons is al ewig besig om te dink. As ek moet sê, wat kort jy? Wat het jy nodig? Ag, Jesus, dit wat ons nie het nie. Ons skiet daai goed so vinnig uit. Want hoekom? Want ons leef in 'n wêreld wat die heeltyd op soek is na iets wat hulle nie het nie. Ek gaan eers gelukkig wees en bly kan wees as ek dit het, as ek dit kry, as ek dit kan bereik. Nee. Wat het jy wat hy vir jou gegee het? 2 Petrus 1 sê, hy het jou reeds toegerus met alles wat jy nodig het om 'n godsvrugtige lewe te kan leef. So wat het jy? Dan moet ons bietjie restock gaan restock.
Wat noem jy? Voorraad op mamma doen. Wat het jy? En begin 'n lys te maak. Dalk moet ons begin goedjies opplak by die huis wat ons gaan herinner om te sê, dis wat jy het, dis wat hy in jou gesit het, dis wat jy het tot jou beskikking. Sodat ek en jy dit kan begin gebruik en implementeer. Begin woorde op te plak in die goed wat die Here gesê het, sodat dit sal my herinner aan, dis wat hy gesê het. As jy in ooreenstemming leef, as jy in ooreenstemming met die koninkryk dink, sal jy die voordele van die koninkryk geniet. Maar weer sê, as jou denke begin belyn met die koninkryk van God, gaan jy geniet en beleef wat in die koninkryk is. Is die koninkryk wat in jou lewe, laat ek dit so stel, watter koninkryk jou gedagtes ook al bedink, is die koninkryk wat in jou lewe gaan manifesteer. Ek wil dit weer sê. Watter koninkryk jou gedagtes ook al bedink. So watter koninkryk is jou gedagtes besig om te bedink? Die koninkryk van God of van die duisternis? Want wat ook al jou gedagtes, wat jy ook al bedink, dit is die koninkryk wat jy in jou lewe gaan manifesteer. As jy gedagtes koester van hierdie wêreld en die vyand se koninkryk, wat gaan in jou lewe manifesteer? Dis nie rocket science nie. As ek sy koninkryks beginsels bedink en sy koninkryks bedink, wat gaan manifesteer? Sy koninkryk. Kolossense 3 vers 1. Dit vir jou skrif ook daaroor. Hy sê, as julle dan saam met Christus opgewek is. So okay, as jy dan 'n kind van die Here is, en jy saam met Christus, saam met hom opgewek. Efesiërs 2 praat hy van in die eerste gedeelte van Efesiërs, dan sê hy, maar ons is saam met hom opgewek, saam met hom lewend gemaak, sit saam met hom in hemelse plekke. Hy sê, as julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo waar Christus is, aan die regterhand. Waar Christus is, aan die regterhand van God sit. En aan die regterhand van God sit. Hy sê, wat moet jy bedink? Wat moet jy bedink? Bedink ek en jy volgende. Hy sê, bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op aarde is nie. Want die dinge wat ek bedink, die koninkryk wat ek bedink, die gedagtes van die koninkryk wat ek bedink, is die koninkryk wat ek gaan manifesteer. As ek besig om te bedink wat daarbo is, wat sy koninkryk is, sy koninkryk is ook in my. Wat bedink ek volgende? 2 Timoteus 3 vers 16 skryf Paulus, hy sê, die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk, volkome toegerus. Hoekom het die Here met jou gepraat? Hoekom het hy sy skrif vir ons gegee? Sodat, daar's die hoekom, sodat Andy, sodat Wayne, sodat Alwyn, sodat Shirley, sodat Stefan volkome kan wees vir van die goeie werke volkome toegerus. Is dit wat hy sê?
Nee, ek sien nou Elsa smile sommer daar. Vir elke goeie werk. Halfpad toegerus, volkome toegerus. Wat het jy vanoggend? Voordat my denke nie gaan transformeer, voordat ek nie my denke gaan vernuwe, sodat daar transformasie kan plaasvind, sodat hierdie goeders kan implementeer en deur my manifesteer. It's not going to happen. Die Onse Vader, Matteus 6, vers 10, wat hy sê, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Om eers die koninkryk te soek, is om sy heerskappy te soek. So ek soek sy heerskappy in enige situasie wat ek invloed oor het. So wanneer ek saam met iemand kuier, as ek saam met 'n okkie koffie drink, is ek geposisioneer om hom te kan beïnvloed? Ja. So wanneer ek met okkie kuier, Here, laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde, dat ek en jy moet begin reimagine. Wat is in die koninkryk? En dat as ek met okkie sit, en as 'n gebrokenheid by okkie, Here, help, dat ek u koninkryk kan laat kom in okkie se lewe. Maak dit sin? Hoor julle wat ek sê? Die Here wil hê ek en jy moet begin reimagine. Ons moet anders begin dink. Ons moet anders begin sien. Iemand het gesê, prediker het sê, the renewed mind is somehow able to put on display the reality of God's heart, which is His world transforming this one. But weer lees, the renewed mind is somehow able to put on display the reality of God's heart, which is His world transforming this world. Here, laat u wil geskied, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied soos in die hemel, so ook op die aarde. Here, laat u wêreld deur my hierdie wêreld transformeer. Wat is jou doel? Wat is my en jou doel? Die koninkryk hier te laat manifesteer. Dis my en jou werk. Hom te demonstreer hier op die aarde. Ek sluit af. Ek wil jou uitdaag. Ek sou eintlik vanoggend begin, maar ek het gevoel ek moet net weer hierdie goed net vasmaak. En nou 'n bietjie anders begin vanoggend. Volgende week gaan ons begin praat oor, hoe gaan ek en jy dit prakties doen? Hoe leef ek dit? En jy sien, die Here wil nie hê dat ek en jy die heeltyd in reaksie op die wêreld om ons reageer nie. Hy wil hê dat ek en jy op die Vader sal reageer en voortgaan. So, ek glo die Here wil hê dat ek en jy proaktief moet begin leef. Imagine, hoe gaan ek, want ons weet al, partykeer as ek met Peer gaan sit, dan weet ek kan nou Peer gaan vassit. Want hy is maar moeilik, Marlene sê het baie. En Marlene sê, nee, hy is moeilik die man. Nee, nie regtig nie. Maar dat ek proaktief, as ek met Peer gaan sit, that I'll reimagine the kingdom of God coming. Here, dat Peer gered sal word. Dat Peer die Here sal ervaar en beleef. As jy by die werk kom, dat jy kan begin reimagine, Here, as ek stap by my kantoor, ek stap in met u teenwoordigheid by my. Ek stap in 'n omgewing wat ek kan beïnvloed en dat ek dit sal beïnvloed met dit wat u in my gedeponeer het, dat ek dit sal beïnvloed met u koninkryk.
maar my denke moet vernuwe en verander. In ons verhoudings, hou op altyd die slagoffer wees. Begin te reimagine and to begin recreating. Ek moet ophou kla oor my vrou, ek moet ophou kla oor my eggenoot, my man, my kinders. Ek kan nie my vrou verander, maar ek kan my verander. Wat kan ek verander wat die omstandighede kan recreate? Hoe kan ek dit beïnvloed met die koninkryk? Sy koninkryk in my en deur my. Vader, ek bid vanoggend. Dankie dat U die skuld wat ons gehad het, die skuldgevoelens, die vuil kleed wat ons gehad het, dat U soos vir die Joshua gekom het, en Here het vir ons 'n nuwe kleed aangetrek. Soos U gesê het, kyk, ek het jou skuld van jou weggeneem, en ek beklee jou met feesklere. Dankie Here dat U ons vanoggend met feesklere beklee, dat U beklee ons met 'n nuwe verwagting, 'n nuwe hoop, 'n nuwe geloof. Here, en dat U vir ons 'n nuwe tulband om ons kop sit. Here, dat U vir ons denke vernuwe en verander. Help ons vanoggend dat ons denke sal vernuwe, sodat ons kan transformeer en verander. Heilige Gees, dat U ons sal help. Dankie, ek is tot alles in staat, deur Christus wat my die krag gee. Here, dankie dat ons dit nie in ons eie krag wil doen nie, gaan probeer doen nie. Here, sonder U wil ek niks doen en kan ek niks doen nie. En dankie Here, dat deur Christus, deur U krag, is ek in staat om vanoggend my denke te vernuwe. Is ek in staat om te hoor en te doen. Is ek in staat om U koninkryk te laat manifesteer waar ek beweeg. En ek bid vanoggend, Here, dat ons sal opstaan in dit wat U ons elkeen geroep het om te doen. Dat ons U doel sal uitleef, U koninkryk sal laat kom en U wil sal laat geskied. Help ons om dit te doen in Jesus naam. En dankie Here dat U ons toegerus het met wat ons nodig het om volkome mens te wees. Toegerus vir elke goeie werk. En ek bid dat dit in ons en deur ons sal manifesteer. Bid ek vanoggend in die naam van Jesus. En ek dank U daarvoor. Amen. En amen.